vreesaanjaende frekwensies met Ekalaai. Anton Meiberg in studio en ons het nou net na Tune Tune Baboon gekyk. Ek like it. Dit is gevaarlik. Gevaarlik. Lekker. Vertel my so 'n bietjie waar het julle dit geskiet? Ons is by die Barnyard in Vereniging. Dit was 'n live show, so dit wat die ouens in die video daar sien. Ons het regtig al gespeel en die ouens het regtig saam gesing en die gees was great geweest. En die mense het ook toe ons die storielyn tonele geskiet het buitekant daai met die gereferei van die yes. karre en alles. En die mense daar kom kyk en hulle baie gelag. Ons moes elke keer ophou en weer begin wanneer. So die mense geraas het. Ek dink hulle het gesukkel met daai mense. Ja, ja nee, hulle het baie geniet. Maar dit klink great man, ek's bly mense maak movies. Ja, kyk, baie ouens maak mos nou, hulle het 'n song en maak hulle 'n video, dan sit 'n dude wat daar staan en sing. Ja. Omdat dit 'n video is, moet jy mos nou 'n storietjie maak en, yes. en dis van, jy weet, jy's in die game. En dis vir my ook lekker, dis amper as 'n ouwe liedjie skryf, dan sien ek al die video in my kop. As jy na 'n song ook luister wat iets beteken, dan het jy die prentjies in jou kop, soos maar dieselfde ding. Dan try jy dit op 'n video kry en dit is baie pret en is lekker. Wys gaf my die, daar was iets van 'n... Ja, dis die pofslang. Dis die pofslang. Ja, ek sal die mic moet neersit. Okay, ek gaan hom vir jou vashou. Okay. Jy maak so. Hazai. Hazai, I like it. Gevaarlik, gevaarlik. Waar is jou gunsteling plek om op te tree? Nogal ewe die Barnyard, ja, in Vereniging. Ek geniet dit, dis by my eie mense. Ja. En ja, dis altyd great fun daar. Die ouens kuier lekker en die shows het lekker gees. En weet jy waarvoor kan ek nie wag nie? Is om verdere shows te doen saam met my band die Dolfyne. Hierdie ouens is, julle gaan hulle ontmoet later, hulle is crazy. En dis die grootste fun om saam met hulle op 'n verhoog te wees. Die mense lag hulle in 'n koma in. En alles wat hulle doen is natural. Hulle oefen niks voor die tyd nie. Probeer nie snaaks wees. Ja, hulle is maar, ek dink, kyk, helfte van hulle is die vars nie. Ek het hulle hier buiten gesien en hier kom moeilikheid. Ek is eintlik bang, ek probeer dit stol. Ja. Om hulle in te kry, want ek is bly ek is nie jy nie. Ja, nee, dit gaan lelik uitdraai, ek het net so gevoel. Luister, meneer, voor ek hulle vra hoe hulle by jou uitgekom het, vertel jy jou kant van die story, want ek dink hulle gaan nie by daai kant uitkom nie. Ja. Hoe het julle by die Dolfyne uitgekom, die band, die hele koneksie? Kyk, en waar ons bly is, Hot Rods is groot, en karre, en visvang. In die Valdriehoek. En Frikkie, die ikoon Frikkie, hy woon in Vanderbijl. En hy het die Dolfyne opgespoor, hulle het gespeel by 'n afterparty van 'n Hot Rod meeting. En hy was blykbaar daar, kyk, hy gaan nooit vroeg huis toe na die Hot Rod meeting. En daar het hy die Dolfyne opgekyk, hulle kan net 2 of 3 note speel. Enige song met meer is dit in... Is nie. Ja, nee, hulle gaan dit nie maak nie. En Frikkie het gevrek oor die band toe kom en na my toe. En ja, toe skryf ek die song en vandag is die Dolfyne daar. Kyk, ek dink hulle is die enigste band in history wat al op die TV was voor hulle eintlik 'n CD het. Hulle was in die koerant voor hulle nog ooit 'n show gehad het. So hulle is legend, jy weet. En van die Bijl is hulle legend, want hulle breek meeste partytjies op. In die tipe van ding. Is daar so 'n bietjie van 'n kant aan hulle? Ja, nee, obviously. Definitief. Jy kan kyk, die ouens wat die video weer wil kyk, kan op Facebook gaan, ag, op YouTube, nee, wat is dit? Ja, YouTube. En as jy die link intik, jy weet, yes. Frikkie, of Zef, of so, dan gaan hy uitpop, ja. Bly net waar jy is, net hierna ontmoet ons die Dolfyne, dit gaan lelik raak, mense. Nou is Carolina Laya, Show Me What I'm Looking For, sien julle nou, dis MK Live. Vrees aanjaande frekwensies met MK Live.